Vatanı psikolojisi. Maar julle, ek staan vandag hier voor julle omdat ek nie tussen julle sit nie. Ek wil net voor ek aangaan, vir al die meisies wat nog 'n sleutel van Christus se flat het, om dit asseblief gou terug te bring. Hy is nou getroud. Nu waar hy gaan oor die slot is van. Nou wil ek begin. Ek wil begin met Christel. Christel, die oudste en jongste en die mooiste broer. En ook die oudste kleinneef. Hy is 29 jaar en na hom volg nog 20 van hulle. Elke vakansie het ons almal by die plaas by mekaar gekom en daar was so tussen 20 en 23 van hulle. En Christian was die leader of the pack. As Christian opgestaan het om toilet toe te gaan, dan almal toilet toe gegaan. As Christian besluit het ons gaan oupa se kaktus afslaan, dan slaan almal kaktus. As Christian besluit het ons brand beeste, dan brand almal beeste. Christian is 'n voorbeeld vir my as broer en 'n voorbeeld, ek dink, vir baie van die neefies. Ek praat so stadig. Ja, hy lag maar bietjie. Chris was gesien is gelukkig vanaand. Christian, ek was in Londen toe kom vlieg Chris aan Londen en 3 weke later toe vlieg hy terug. Sy net 'n vrou aan die ander kant van die water. Maar elke vrou wat Christian ontmoet het, het hy gesê is sy trouvrou. Daai dag op die lughawe het hy gesê is sy trouvrou en dit was swaar die waarheid. Help me, help me, help me get up. Oh, help me get up. Oh, help me get up. Christian is goedhartig. Christian is bedagsaamheid, hardwerkend en baie liefdevol. Dit is genoeg van Christian. En voor ek by Germarie kom, wil ek vir julle 'n storie vertel toe Christian 12 was. Hy was op skool, sit hy daar op skool, die juffrou stap in die klas en sy sê, daar sit 3 voeltjies op die draad. Die boer skiet een, hoeveel bly oor? Christian steek sy hand op, hy sê, as jy een skiet en die skoot klap, dan vlieg jy aan die 2 weg, so daar bly niks oor nie. Die juffrou sê, mooi Christian, maar die enkelige antwoord waarvoor wat ek gesoek het is 2, maar ek hou van die manier hoe jy dink. So ruk jy daarna Christian vra vir die juffrou. Juffrou, daar is 3 vrouens in die park. Hulle eet roomys. Die een lekker roomys, die een suig haar roomys en die een byt haar roomys. Watter een is getroud? Die juffrou dink so rukkie, sy sê seker die een wat haar roomys byt. Hy sê nee vrou, die een wat 'n trouring in haar vinger het. Maar het lyk die manier hoe jy dink. As ons vanaand kom Germarie. Germarie lyk asenrowend. Ek ken Germarie so 3 jaar net toe terugkom het vir Regina se troue. En toe het ek Germarie leer ken as 'n vrou wat alles wil organise. Troues, parties, alles in daai lyn. En in die 3 jaar het ek Germarie nooit, ek het altyd sien glimlag. Al wanneer ek haar nie sien glimlag het, is hy toe hy tempel het uitgedra het en die dag toe sy in die kar gestamp het. Germarie, ek weet jy het sonder boeties groot geraak, maar jy het vandag 21 gekry. Nou wil ek vir jou sê, welkom in die familie, jy gaan 'n lekker tyd hê. En nou wil ek net sê, Germarie en Christa moet opstaan vir die ouderdom. Goodness, baby, say.